kom ons kyk. Kom ons kyk wat kan ons doen. OK. So ek word daar, ek gee vir jou die vergelyking van die parabool en ek sê vir jou die reguitlyn daar se vergelyking ook 3 min x. Nou kyk gou gou hier. Ek maak my eintlik altyd so kwaad as ons dit doen met julle. Want my probleem hier is, hoekom is dit nodig om daai ding so vreemd te gee? Net die feit dat hy so vreemd gegee word, gooi jou klaar. Want jy is gewoond daaraan dat het altyd mx plus c is, so jy ken hom as negatief x plus 3. Onthou sulke goeters en as jy so som doen, gaan teken dit vir jouself en dat jy nie met klein goedjies gevang word nie. Jy moet alles so eenvoudig as moontlik probeer hou wanneer jy met funksies werk. Nou, ek gaan altyd en ek merk my funksies in verskillende kleure dat ek makliker daarmee kan werk. Nou die eerste vraag wat ek hier vir jou wil vra is, kom ons bepaal vir my punt A, B, C en D. So my eerste vraag is, ek soek punte A, B, C en D. Dis my eerste vraag. Nou, voor ek dit kan begin bereken, moet jy eers my sê, wat is punt A? Nou, ek kyk na die skets en ek sien, daar is punt A, so wat is punt A? Punt A is daar waar my reguitlyn my y as sny. So daai is my y afsnit van watter grafiek van g in die punt x. So met ander woorde as ek punt A wil bereken, y afsnit van g in die punt x, daar is g in die punt x en jy kan eintlik maar net jou y afsnit aflees en jy weet is 0,3. As jy hom nie wou aflees nie, kon jy vir my gesê het waar x gelyk is aan 0. En jy kon vir my gesê het, ok, so dis die y afsnit, en dis waar x gelyk is aan 0, so jy sê vir my gesê het, ok, y is gelyk aan 0 kwadraat min 9, so y sou, ek is besig met die ander ene, sorry, van 9, en jy sê vir my gesê het, y is gelyk aan negatief 0 plus 3, en jy sê daar gekry het, y is 3. So met ander woorde, dit wil sê jou punt 0,3. Ok, maar jy kon hom net aflees, dis helemaal reg. As ek nou vir jou sê, nou soek ek die punt B, wat gebeur hier by B? Dit is die draaipunt van F in die punt X. So eindelijk in graad 10 kan jy hom ook nog aflees. Maar dis nie net jou draaipunt nie, dis ook jou y afsnit. So met ander woorde dan, as ek dan nou vir B wil bereken, weet ek ook, dis die y afsnit van f in die punt x. So ek kan hom aflees en sê b se koördinaat is 0 min 9. Of ek kon gesê het, dis die y afsnit en dis waar x 0 is. En dan weet ek y is gelyk aan 0 kwadraat min 9. So y is min 9 en dan was my punt 0 min 9. Maar, ek kon hom net so aflees. Nog baie maklik, dit is nog die hele probleem, en jylle kom nou reg met die somme. Nou vraag ek punt C. Punt C en punt D. En dit is die x afsnitte van die parabool. So met ander woorde, jy gaan vir my dan nie so sê, ok, C en D. Jy weet is die x afsnitte van f in die punt x. En nou beteken dit net, ek weet, ons doen dit bykie verskillend, ek en die ander onderwijsers, want ek sê, dit wil sê, dis waar y gelyk is aan 0, so ek sê, 0 is gelyk aan x kwadraat min 9, en ek vat hom nie oor nie. Ek weet, die van julle doen dit, as jy nog steeds dit doen, fine, doen dit dit reg. So 0 is gelyk aan die so x min 3, ek factoriseer met 'n verskil van vierkante, so dat ek kan sê, dit wil sê x min 3 is 0, of x plus 3 is 0. Nou, hierdie stap kan jy skiep, as jy hom baie makkelijk raak sien, as jy hom dadelijk raak sien. So jy kan dan net sê, dit wil sê x is 3, of x is min 3. En dan, met jou koordinate hang dit mos nou af. Punt C lê na die negatiewe kant toe, so hy gaan min 3, 0 wees. En D lê na die positiewe kant toe, hy gaan 3, 0 wees. Daar is jou punte A, B, C en D.
Nou my volgende sommetjie hierso, my volgende vraag wat ek hier vir jou sal vra is, bereken vir my die afstand AB. Hoe lank is AB? Nou dis nie 'n som nie, jy kyk op jou skets. En wat ek ook vind nogal help, is dat sodra jy iets bereken het, gaan skryf het in. Met ander woorde, hierdie punt is mos nou min 3,0. Daai punt is 3,0. Hierdie ene wat ons daai het is 0,3. En hierdie punt wat ek hier het is 0-9. Nou, hoe lank is AB dan? Van A na B. Wat is die afstand AB? Dis daai 3 eenhede plus daai 9. So AB is gelijk aan 3 plus 9 en dit geef my 12 eenhede. Daar is hy. AB is 3 plus 9 en dit geef my daai 12 eenhede. Niks snaaks nie. Ek kan ook kies of jy gevra het, hoe lank is CD? En dan wat sê ek my sê, dis daai 3 plus daai 3, so dit is 6 eenhede. Enige vraag daar, of is jy nog gelukkig? Nou, ok, nou vraag ek vir julle, as julle na die sketsie kyk, wat is die symmetrieas van f van die punt x? Nou, wat is die symmetrieas? Dis die lyn waarop jy die grafiek kan vou, dat hy precies op homself pas. So, wat sou die symmetrieas wees daar? Van f van die punt x? Dit is in graad 10 altyd presies dieselfde. Die symmetrieas van jou parabool is altyd die x-waarde van jou draaipunt. So ons dis eintlik y is gelyk aan, okay, maar julle gaan nie nou al met dit werk nie. Julle doen nie in die graad 11 doen dit so. Al wat jy in graad 10 moet weet. Wat is daai lyn? Nou jy kan net vir my sê dis die y-as nie, maar dis nie 'n vergelyking nie. Ek soek die vergelyking van die symmetrieas. So met ander woorde, jy gaan nie vir my sê dis die y-afsnit nie. Die vergelyking is x is gelyk aan 0. Jy moet dit vir my so skryf. Jy moet vir my sê x is gelyk aan 0. Daarso. Nou die volgende vraagie, eintlik baie oulike vraag in die hersieningsoefening. Ek sal nou by dit opkom. Die volgende vraag wat ek vir jou het, as ek Okay, nou hierdie is die goedkies. Okay, sê eers maar, wat is die waarde van x, waar f in die punt x groter of gelyk is aan g in die punt x? Nou ouwens, jylle moet nou vir my onthou, want hierdie is vir jylle nog 'n moeilike konsep. Wanneer jy na daai kyk, f in die punt x is eintlik die y-waarde van grafiek f. En g in die punt x is eintlik die y-waarde van g. Ok, so jy gaan vir my sê, ek vraag vir jou, waar lê my pink graf, ok, maar nou het ek nou vraag, is verkeerde ding in pink ingekleur na. Kan jy nou glo? Kom ons maak daai nou maar net oranje. Nou vraag ek vir jou, waar lê die parabool? En dis hoekom ek sê ek so baie van kleur hou, sê dit nou reg kry, nie so verkeerd kry soos ek nie. Maar waar lê die pinke bo die oranje een? Dis wat ek sê. Waar is die y-waarde van die pink bo die y-waarde van die oranje een? En as dit gaan oor waar hy bo mekaar lê, dan gaan soek jy altyd die snypunte tussen daai twee grafieke. So jy soek jou snypunte. Nou, die ekstra vraagie is, daar by E is daar ook 'n snypunt, maar ons het nie daai koördinaat nie. So vir hierdie vraag, daar, net daar, waar hy sny daar, is waar jou parabool bo jou reguitlyn gaan lê. So ons skoor daai waarde van E om hierdie waarde van E aan te teken. Nou, hoe gaan ek punt E kan bereken? Hoe gaan ek E se koördinate eers te kry? Enige voorstelle? Daai twee grafiek... Ja? Baie mooi, jy stel hulle gelyk aan mekaar, want onthou, op daai punt
en die punt daar by D, is die twee grafieke precies diezelfde. So jy gaan hier gaan en vir my sê, ek gaan vergelyk ek F in die punt X, gelykstel aan G in die punt X. Net so. En nou weet ek, dit beteken F in die punt X is die waarde, en G in die punt X is die waarde. So jy gaan doodeenvoudig dit skryf hier so, nou, ek gaan dit nou maar reg probeer hou, gaan nou G in die punt X oranje probeer hou, en F in die punt X pink probeer hou hier so. So ek gaan sê, F in die punt X, weet ek is X kwadraat minus 9, is gelijk aan min X plus 3. As jy dalk daar, by die regtelyn, nog steeds werk met 3 min X, dis nie 'n probleem nie. Jy hoef hom nie te gaan oorskryf jouself nie, ek kom net achter dat jylle hou nie van hoe vreemde goed lyk nie. So baie keer help het net as jy alles wat vreemd lyk, gaan oorskryf soos jy dit ken, maar dis nie 'n vereiste nie, som gaan dieselfde wees. Nou van hier af, jy sien daar is 'n kwadraat, okay, so daar is my pinke en daar is my oranje. Jy sien daar is 'n kwadraat teken, en dit beteken, jy werk met 'n kwadratiese vergelyking, en baie kwadratiese vergelyking, weet jy, jy moet jou waardes oorbring. So met ander woorde, min x word plus x, plus 3 word min 3. So dat jy daar sit met x kwadraat plus x min 9 min 3 is gelyk aan 0, vereenvoudig hom. En nou wat nou? Faktoriseer. Nou moet jy hom faktoriseer. So om faktoriseer gaan met 'n 3 term wees, x plus 4 x min 3. Dit maak nie saak watter hakkie voor staan nie, glad nie. So wat jy hier weet is, of jou een hakkie is gelyk aan 0, of jou ander hakkie is gelyk aan 0. So jy welkom te skryf, maar jy kan dit uitlaat, dit wil sê x plus 4 is gelyk aan 0, of x min 3 is gelyk aan 0. En daai word dan x is gelyk aan min 4, of x is gelyk aan 3. Jou koördinate, min 4, maar is, o, maar nou wacht, dis net die x-waardes daar, nee? So as ek die koördinaat wou gehad het, hoe sal ek die koördinaat gaan kry het? Ek sal daai x-waarde vat, en hom in my reguitlyn gaan instel. Maklikste een, jy kan hom in enige een gaan instel, ek sal net altyd sê maklikste een. So jy stel x is gelyk aan min 4, en g in die punt x, is nie rarig nodig nie, maar ek wil dit so verduidelik. En dan sê jy vir my, I is gelyk aan min, min 4 plus 3, dit geef my 4 plus 3, dit geef my 7. So my koordinaat daar, sal wees min 4, 7, en dit is koordinaat E. Hoe het ek het geweet? Want die ene is min 4 en die ander is 3. En as jy nou jou skets toe terug gaan daar, een gaan min 4 wees en die ander is 3, en ons weet klaar daar is 3 nou. So wat is E? E is min 4, 7. Dis jou koordinaat waarmee werk. Nou kan ek terugkom na my oorspronklike vraagie. Want my oorspronklike vraagie het gevra, waar is F in die punt X groter as G in die punt X? So ek moet eindelijk van daar af werk, maar ek het punt E nodig gehad. Ek het punt E nodig gehad. En nou sê ek, kom ons kyk na my skets. Waar lê my parabool bo my reguitlyn? Kan julle hierso sien dat hierdie parabool hierso bo jou reguitlyn gaan lê? Julle sien dit, né? So met ander woorde, die x-waarde is na daai kant toe, gaan dit so wees, die parabool lê bo my reguitlyn. Hierso lê my parabool onder my reguitlyn, onder my reguitlyn, onder my reguitlyn. Tot daar so lê hy nog steeds onder jou reguitlyn. Sien julle dit? En dan van hier af lê jou parabool weer bo jou reguitlyn. Met ander woorde, alle x-waardes daai kant toe. So daar gaan twee areas wees waar jy 'n antwoord gaan kry. En dit wil dan nou sê, jy gaan vir my sê, so waar is F in die punt X, bo G in die punt X,
in punt x groter of gelijk aan g in die punt x, dan gaan het wees, kijk naar jou skets daar, wacht, kom ons kom so, alles hier kan in kry, dan gaan het wees, voor x kleiner is, as die x waarde wat min 4 is, kleiner of gelijk is aan min 4, of voor x groter of gelijk is aan, die waarde van 3. En daar is jou antwoord. Nou met diezelfde skets gaan ek om nou precies vir jou net gegou teenoor dan ek om net gegou teenoor gestelde weer vir jou vraag. Sê nou maar ek het nou hierso gevra. Waar is g in die punt x groter as f in die punt x? Probeer jy dit gegou vir myself uitfigure nou. Waar in hierdie sketsie? Waar is g in die punt x nou groter as f in die punt x? Ik sal nou dit saam met jou doen, ek wil net hê jy moet net 'n oomblik vat en jouself net gemaklik maak met die sommetjie. So ek vra nou net die teenoorgestelde, nou vra ek vir jou, waar lê die reguit lyn bo die parabool? En nou gaan kyk jy hierso en jy sê vir my, okay, hierso, oralste van daar af, lê my reguit lyn bo my parabool. So daai hele gedeelte is die reguit lyn groter se y waarde, obviously groter as my parabool se, daai hele gedeelte. So waar sal dit sê? Dit sal waar ek van daai punt af wees tot by daai punt. So sy antwoord sal dan wees, daar's een gedeelte, dis net daai gedeelte wat geaffekteer gaan word van x. So jy gaan sê een gedeelte, so 1x in jou antwoord, is kleiner as 3, en dis groter as min 4. Hoekom net groter as? Want die sommetjie het gevra net groter as. Daarso was het groter of gelijk aan, dus hoekom die teken groter of gelijk aan was. Enige vraag hierso? Nou, die goeders wat in die hersieningsoefening kwaai uitgekom het, want daar gaan nie goed vir julle gee. Die vraag wat in die hersieningsoefening kwaai gefeature het, nou ek het dat my klas die hersieningsoefeninge doen, want dit is nogal rare goeie oefening. Dit wat daar verskriklik baie vir my uitgekom het, is wanneer hulle vir jou vraag, ok, gee nou vir my die nuwe vergelyking van h in die punt x, as h in die punt x gelyk is aan f in die punt x plus 2. En dis hierso waar funksienotasie kwaai voorkom. Nou, daar is verskillende maniere om hierdie vir julle te verduidelik. Maar ek kom agter julle is actually beter as ek dit al gebruis vir julle verduidelik. En jy vir jou sê, jy weet mos wat is f in die punt x. F in die punt x is x kwadraat min 9. Dit is f in die punt x. Wat gebeur nou daar? Nou sê jy vir my, h in die punt x gaan nou gelijk wees aan wat ook al f is, plus 2. En dan vereenvoudig jy nie dit wat al staan. En dan sê jy vir my, okay, so jou nuwe vergelyking h in die punt x gaan gelijk wees aan x kwadraat min 9 plus 2, gaf my g min 7. En nou saam met hierdie vraag, vraag hulle vir jou, gee die nuwe draaipunt van h in die punt x. En jy kan dit mos aflees. Wat is die draaipunt van h in die punt x? Jy weet is altyd op my eie as, so dit gaan altyd 0 daar wees. Maar wat gaan die eie waarde wees? Wat gaan die eie waarde lees? Jy lees dit van daar af. So makkelijk soos dit. Nou die ander type vraag wat hulle ook vir jou hier vraag, hulle vraag vir jou, gee die nuwe vergelyking van p in die punt x as so.
dat ek dit opskryf. Gee die nuwe vergelyking van P in die punt X as P in die punt X gelyk is aan negatief X min 2. Nou, hierso wil ek net bietjie stil staan, want ek gaan hom al gebraais vir jou doen, maar ek wil hom ook verduidelik. Want hulle kan vir jou vra verduidelik in woorde wat hier gebeur het, en dan is het nodig om te weet. Sodra daar 'n negatief voor hom staan, dan beteken dit net, jy gaan mos nou die negatief moet inmaal met wat f in die punt x is, en dit is x kwadraat min 9. En dan weet jy wat het nog gebeur, min 2. So daar moet nog 'n min 2 daar agter ook ingesit word. So p in die punt x is gelyk aan dit. Nou weet ons, maal dan die negatiewe teken in, minus x kwadraat plus 9 min 2, en vereenvoudig om, p in die punt x is gelyk aan negatief x kwadraat plus 7. Nou vra hulle vir jou, ok, great, dis jou nuwe vergelyking, maar wat het hier gebeur? Verduidelik vir my in woorde wat hier gebeur het. Nou, sodra jy daai gesien het, toe hulle vir jou daai vraag vra, en vir jou sê, p in die punt x is gelyk aan negatief, f in die punt x, min 2. Toe weet jy dadelik, daai min 2 beteken hy beweeg 2 plekke af. Jy weet dit dadelik. Hy beweeg 2 plekke af. Maar hierdie minus is so 'n bietjie confusing. Want hy sê vir jou, die gewone y waarde wat jy gehad het, is nou 'n negatief y. So jy het 'n y gehad, want f in die punt x staan ons vir y, maar nou is jou gewone positiewe y waarde, is nou 'n negatiewe y waarde. Dit beteken, die y waarde se teken, verander, dis wat dit beteken. En dit wil sê, wat jy weet, as jy ooit 'n punt kry van x en y, en dit word bly x, maar y se teken verander, hè? Dan beteken dit, daai grafiek is gereflekteer in die x-as. En jy moet dit maar leer, verstaan, ek sien nou al raak, want ek weet f in die punt x is die y-as. So ag die y-waarde, so ek sien raak, ek weet precies waar kom die goed vandaan. Maar jylle gaan maar hierdie oukie moet leer, en sien elke keer, as daar een negatief daar staan, dan beteken dit, die positieve y-waarde is nou een negatieve y-waarde, en dit beteken dat jou vergelyking, die y-waarde se teken verander, en dit beteken altyd, hy is gereflekteer in die x-as. Want as hy reflekteer in die x-as, dan bly die x-waarde dieselfde en die y verander. Kom, ek wys jou ook 'n ander manier miskien wat jy daar na kan kyk. Jy sien, f in die punt x, weet jy, is gelyk aan x kwadraat min 9. As ek vir jou sê negatief f in die punt x, dan moet daai negatief inmaal. En dan word het negatief, dan sê ons nou eindelijk, ok, jy kan het so sien, wag, dan weet jy ons nou dit, dan lyk hy so. Kom ek was aan een, ja, ek denk net aan een ander manier om het ook vir jou ook beter te verduidelik, want jy sukkel vir my kwam met die concept. Ok, kom ons kyk, dit wat hier beteken, dit wat hier staan, kom ek gaan een bietjie verander, dit wat daar staan, beteken, ja wacht, ek het so skryf, so wat eindelijk daar staan is, y is gelyk aan x kwadraat min 9, en as ek dan nou die negatief voorsit, dan kry ek negatief y, is mos nou gelyk aan x kwadraat min 9, en ek kry daai, en is mos die standaard vorm nie, so ek moet hom omskakel na sy standaard vorm, en wanneer ek dit doen, dan beteken het, ek deel elke term deur negatief 1, negatief 1, negatief 1, en dis hoekom ons dan sit met 1i, is gelyk aan negatief x kwadraat plus 9. So dis waar dit vandaan kom.
maar dit is my rarig belangrik dat jylle maar leer maar vir jouself, sodra daar 'n negatief voor die F.X is, dan beteken dit, hy reflekteer in die X-as. En dan beweeg hy met daai ouetjie twee plakke af. Wat beteken dit, as ek vir jou sê, jy het nou K in die punt X, is gelyk aan 2 keer F in die punt X. Daai ouetjie beteken net, dat jou hele som het, en jy skryf het so, vertikale uitrekking met factor 2. Want jou hele grafiek se waardes word alles 2 keer groter. So jou grafiek groei, dis al wat daar gebeur, jou grafiek groei met 'n factor 2. Okay. Nou wil ek gaga vir die laaste rukkie wat ons hier is, wil ek gaga een som met julle doen. Gaan hierdie goed alles op die groep sit hoor. En die groot som, en dis monster som, ek besef dit. Ok, die som, as julle julle handboek by julle het, gaan ek nou die som bladsy 161, gaan ek in die, dis in die hersieningsoefening, en ek gaan onder C doen daar, daai C sommetjie. So jy is welkom jou handboek te gebruik, anders te kyk net hier wat ek doen. Kyk, teken hom gaga door. Alles en door. Nou, ek wil weet julle, as ek hier het al gesê, maar julle moenie gestres raak as daar meer as een grafiek op 'n skets is nie. Dis eintlik baie nice. Want ewe skielik kry jy met minder goed, maar jy het meer inligting. So ja, okay, daar is nou meer skets op, maar jy kry dadelik meer inligting, omdat daar meer skets op is. So ek sal nou miskien vir jou so sê, en dan daar, en nou ek sê ja, en is punt A, en dan vraag ek vir jou, in die onderstaande skets is die grafieke van F en G gegee, die grafieke sny by 1 en 3. Nou vraag ek vir jou, bepaal vir my F in die punt X. Dis my eerste vraagie. Bepaal F in die punt X. Nou F in die punt X, gaan jy daar sien, ek sou net vir jou hier bygesit het, dat F in die punt X is die parabool. Dit sou nou net by jou ding gewees het, dis F. En jou hyperbool sou dan nou gewees die so G. So hy sal net wees G. Ok, nou as ek vraag vir jou F in die punt X en jy weet dadelijk, dis een parabool. So dis ook om ek so erg is oor julle standaardvorms, wat julle standaardvorme wat julle moet ken. Want F in die punt X weet jy nou is die parabool en jy weet die parabool kom in die vorm I is gelijk aan AX kwadraat plus Q. Nou net hier na die skets te kyk, kan jy klaar vir my sê wat is Q. Jy kyk, kry Q daar. Jy kan het aflees en dit kom actually, dankie toch, aan die hyperbool wat vir jou dit gesê is. So jy weet, hy sny jou as daar by 2. En dit sê vir my, I is gelijk aan AX kwadraat en in plek van Q skryf ek plus 2. Nou my volgende stap is so, al wat ek kort is A. En onthou wat ek altyd vir julle sê, julle laat niks rondklee nie. So daai punt 1-3. Lee op al twee jou grafieke, maar jy laat hom nie rondlee nie, jy sit hom in jou beursie, jy laat nie kleingeld in jou huis rondlee nie, jy sit dit in jou beursie. So jy sê dadelijk vir my, stel die punt 1-3 in. X in 1 in X se plek, 3 in Y se plek. So daar is om ek jy like so, 3 is gelijk aan A, 1 to die mag 2 plus 2. Vat jou plus 2 oor, daar na linkerkant toe, hy word min 2, en jy sit met 1 is gelijk aan A kwadraat, ach, van pletse, net A, sorry, 1A, en dit wil sê A is 1. En nou, hoe lyk jou vergelijking, nou onthou gou dit, as ek weer gevra het bepaal vir my F in die punt X, dan moet jy jou antwoord skryf in F in die punt X. So dis 1X kwadraat plus 2. Jy hoef nie 1 daar te gaan skryf voor hom nie, dit maak jy saak nie, dit kan net x kwadraat plus 2 ook wees. Net so. So daar is f in die punt x vir jou bereken.
Nou, volgende, vraag, sê nou maar nou net die koordinate van F. Wat is die koordinate van F se draaipunt? So, C2, die koordinate van F se draaipunt. Jy het klaar die antwoord, jy moet hom net gaan skryf. Van draaipunt. Jy moet hom net gaan skryf. En dit is ons net die punt, 0,2. So dit net 0,2 wat jy daar skryf. Nou C gaan ek vir jou die vraag. Gee die vergelyking van die symmetrieas van F. Nou dis dieselfde vraag wat ek nou vir jou gevra het, né? En 'n symmetrieas is altyd in jou hele graad 10 jaar daai by 'n parabool, né? Die y-as wat daar afkom. Maar jy kan nie vir my sê as ek 'n vergelyking vra van 'n symmetrieas, o nee, dis die y-as nie. Jy gaan vir my moet 'n vergelyking in die vorm skryf en dit beteken die symmetrieas van F in die punt X gaan jy vir my gee as 'n vergelyking X is gelyk aan 0. En weer eens, dis jou hele graad 10 jaar jou storie. Nou, C4. Gee vir my by C4 jou vertikaal die asemtote, jou vertikale asemtoot as ook jou horisontale asemtoot se vergelyking. Nou, ons gaan nie so naas soos in 'n toets of eksamen nie. Ons gaan vir jou sê, gee vir my die vergelyking en dan in hakkies S of vergelykings van die asemtoot of asemtote. So jy gaan self moet onthou dat 'n sommetjie soos daai die hiperbool nou het 2 asemtote en dis in jou hele graad 10 jaar ook net jou y-as wat die vertikale asemtoot is. So jou vertikale asemtoot gaan jy net vir my sê as x is gelyk aan 0 en jou horisontale asemtoot is vir jou gegee as y is gelyk aan 2. Daar is jou asemtoote. Nou, gee vir my die vergelyking van g van jou hiperbool. Jy moet nou vir my die vergelyking van g in die punt x kry. Nou kyk vir gou daar, gaan nou by jou wees. Vergelyking van g in die punt x. Nou onthou wat ek vir jou gesê het, jy moet so skerp wees dat jy jou standaardvorme uit jou kop uitken. In die meeste eksamen vra het ons altyd gesê f in die punt x is gelyk aan a op x plus q of so iets om julle te help. Maar jy moet so skerp wees dat jy dit nie eers nodig het nie, dat jy dadelik vir my kan sê man, dit is y is gelyk aan a op x plus q. En dadelik kan jy jou plus q daar aflees as plus 2. So daai sommetjie lyk so, y is gelyk aan a op x plus 2. En weer eens, hoe kry jy die waarde van a daar? Die heel enigste ander ding wat vir jou gegee is in die skets en dis die punt. So gaan stel hom in. En dit gee vir my 3 is gelyk aan a op 1 plus 2. Hy kom oor 1 is gelyk aan a. So jou sommetjie g in die punt x, onthou jou antwoord om sy gevra word, is gelyk aan 1 op x, plus 2. Daar is jou g in die punt x se vergelyking. Nou, kom ons kyk gee, ons tyd raak dit nou uit hierso, maar kom ons doen nog gaan klaar. Gee nou vir die koördinate van a. Nou wat is a? A is daarso. Daarso is daai punt. Luister ouens, ek wil graag hierdie, ek sien ek het nou minder as 'n minuut oor. Kan ek nie gou hierdie som met julle klaar maak nie? Hallo. Dis reg. Kan ek julle gou-gou, kan ek gou vir julle weer 'n link stuur en dan maak ons net gou hierdie som klaar. Goeie. Okay, ek kan, want ek gaan nou afsonder uitsny. So ek gaan net gou-gou 'n nuwe ene vir ons schedule. Ek moet nou net my kop bymekaar hou want gister het ek het amper verkeerd gekry, né? OK, kom maar kyk gou-gou. Waar is my Zoom? Ek gaan hierdie op die groep sit. OK, ek gaan hierdie op die groep sit vir jou, hoor. Dan het jy alles.
Okay. So met ander woorde, wat is punt A? Punt A is geen die punt X se x-afsnit, dis waar hy 0 is. So ek gaan net sê 0 is gelyk aan 1 op x plus 2. Vat ek om oor, dan is dit negatief 1 op x is gelyk aan 2. Nou ouens, oor kruismaal is jou freaking beste vriend. Hy is jou heel beste vriend. Want jy gaan dit so baie gebruik van nou af. En dit beteken ek gaan daai x boontoe vat en daai tweetjie kom onder toe. Want jy weet mos hoe werk oor kruismaal. As ek hom so het, dan kan ek b en b opvat so intoe en ek kan c afbring hierdie kant toe. En na die ander kant toe soos daar, maar hy gaan weerskant toe, maar ek kan self besluit of ek vat net iets op of ek ruil hulle. Ek kan enige kant toe gaan. So ek sal hierso gesê het negatief 1, ek sou vir 2 teruggebring het en ek sou vir x ander kant toe gevat het. Nou dit wil sê wat is koördinate van A is x waarde is negatief half en y waarde is 0. Y waarde is 0. Nou doen my nou gou-gou gins hierso. Vat gou 'n tuitjie en kyk na jou skets en nou vra ek jou definisie en waardeversameling van al twee jou vergelykings daar. Met ander woorde ek soek daar vir f in die punt x soek ek 'n definisieversameling en 'n waardeversameling en vir g in die punt x soek ek 'n definisieversameling en 'n waardeversameling. Nou onthou hoe kan ek haar nou inlaat? Nou onthou definisieversameling is die x-waardes terwyl waardeversameling die y-waardes is. Definisie is die x, waardeversameling is die y. Nou, as ons nou even die punt x gaan kyk, dis nou jou pink parabool daar. En die pink parabool wat so loop, omdat daai pile daar is, beteken dit vir die res van jou graad 10 en 11 jaar is die definisieversameling van 'n parabool x is die element van reële getalle. Net dit. Niks anders nie, want omdat daai paaltjie so gaan, beteken hy gaan so uitloop vir altyd en dit beteken hy gaan altyd x-waardes hê na die ander kant toe, beide kante toe. So hy is altyd net dit. Dis die waardeversameling. Nou die waardeversameling by 'n parabool. Waardeversameling, ek gaan dit so sê, en dit hang af van sy oriëntasie. Nou met oriëntasie bedoel ek is hy 'n happy face of is hy 'n sad face? Dis wat ek bedoel daar. Happy face of a sad face. En dan, as jy dit besluit het, ook sy draaipunt. So dit bepaal by 'n parabool jou waardeversameling. By 'n parabool. So nou sien ek daar en dan sê ek y is die element van reële getalle want is hy nie maaltyd nie. En nou sien ek daai parabool is 'n happy face. So 2 is die kleinste, die minimum waarde daar is 2. En dan gaan hy uit op. So hy word groter. So die minimum waarde is 2, so y gaan dan net groter en gelyk wees aan die draaipunt van 2. Maar so kan ons hom skryf hierso in die versameling keerdernotasie of ons kan hom skryf intervalnotasie en dan lyk hy so. Hy is die element van die kleinste getalletjie kom altyd eerste is 2. So hy is 'n blokhakkie ingesluit 2 en oneindig ronde hakkie. Oneindig het altyd 'n ronde hakkie. Nou ek moet met julle eerlik wees, ek is 'n groot fan van die intervalnotasie. Maar so kom ek agter my kinders kry nogal die kinders vir almal graad 11 sok kry bietjie swaar met hom as dit 'n negatiewe as dit 'n sad face is. So julle is heeltemal reg om met jou versameling keerdernotasie deur te gaan tot matriek toe, hoor. Kry hom iewers reg. Kry hom iewers reg. Nou, die hiperbool se definisieversameling en waardeversameling. En hy is die ouetjie wat nou so loop, so en so. En by beide van hierso, by die hiperbool. By beide van die hiperbool se definisieversameling en waardeversameling gaan dit oor jou asemtote. Dit gaan oor jou asemtote. Hang af van asemtote. En beide asemtote speel 'n rol.
Want as jy, dit gaan oor die x-waardes, die definisieversameling, dan gaan dit oor die vertikale asymptoot, want daar is die x-as. So dit gaan oor wat hy nie kan wees nie. En wanneer dit gaan oor jou y-as, jou waardeversameling, dan is dit hier die horizontale asymptoot, wat dit weer nie kan wees nie. So by definisieversameling sê jy altyd, y is die element van reële getalle, maar y kan nie gelyk wees aan, juffrou, wat is fout daar, ouens? Wat is fout daar? Juffrou het 'n brain freeze gekry, wat is fout daar? Ons is besig met definisieversameling, nie waardeversameling nie, definisieversameling is x-waardes. So hierdie ene gaan wees, x is die element van reële getalle, waar x nie gelyk is, kan wees aan 0 nie. So x kan nooit gelyk wees aan 0 nie, want dit is in graad 10 in elk geval, die heeltyd jou vertikale asymptoot. In graad 11 skuif hy rond, so dis nie 'n probleem nie, maar graad 10 is dit jou vertikale asymptoot. So die definisieversameling graad 10 gaan die heeltyd so lyk, vir hyperbool. Die waardeversameling gaan hang af van jou horizontale asymptoot. En hy kan weer nie gelyk wees dan nou in die geval aan 2 nie. Daar is hy. So by die parabool hang dit af van jou oriëntasie en jou draaipunt en by hyperbool hang dit af van jou asymptote. Nou, die laaste vraagie. Nee, ek gaan nog twee, so ek gaan eenetjie insit wat die is en ek gaan eenetjie self vir julle insit. Die waardes waarvoor f daal, die waardes van x waarvoor f dalend is. So dit is waardes van x waar f dalend is. En ouens, dalend en stygend is glad nie so erg nie, want dit gaan oor wat doen jou hand? Sak jou hand af of gaan jou hand op? En dan sit jou hand op die heel linkerkantste punt van jou grafiek F. Daar is hy. En sê gou vir my, wat gebeur met my hand soos ek omtrek? My hand sak af, nee? Hy daal. En wat gebeur daar? Hy styg, hy gaan op. En dis so maklik soos dit. Waar is, wat is die waardes van X, waarvoor F dalend is? Nou, waar daal hy? Hy daal van daai wat oneindig is, tot by 0, want het gaan oor die x-waardes, dis waar het gaan. So met ander woorde, hy is dalend waar x kleiner is as 0. Want alles kleiner is as 0. En om daar die paaltje gaan vir altyd aan. So alles kleiner as 0, gaan jy altyd as jy op die punt begin, daal met jou hand. Ok, enige vraag daar. Nou die laaste vraag wat ek hier wil bybring. Ek wil vir jou vra, waar is f van die punt x groter of gelyk aan g van die punt x? Dis 'n bonusvraag hierso. Waar is f van die punt x groter of gelyk aan g van die punt x? Nou onthou f van die punt x is die pinke en g van die punt x is die gele. Hierdie keer het ek my kleure reg gekry. So ek gaan kyk terug na my skets toe. En ek vra vir jou, waar lê my pink vergelyking bo my geel vergelyking? Die rede dat ek kan sê bo hom lê, is omdat ek vra hom so, f van die punt x. En f van die punt x is mos eintlik gaan oor die y-waardes van f en die y-waardes van g. So ons kyk na daai ouetjie en dit gaan oor die y-waardes, so dis waar lê hulle bo mekaar. Nou, as ons tot daar kyk, en onthou, daar is die asymptoot, want die asymptoot is 'n vangplek as jy 'n hyperbool gebruik. Ons mis hom. Nou, kyk gou hierso. Hierso, hierdie hele plek links van my is gelyk aan. Gaan my pink parabool altyd bo my geel parabool, ag my geel hyperbool hê. So met ander woorde, jy weet dat al die waardes hier aan hierdie linkerkant gaan die pinke altyd bo my gele lê. So met ander woorde, jy kan vir my sê, waar, en kyk nou hierso, waar x kleiner is as 0. Hoekom kan ek nie ook is gelyk aan sê nie? Hoekom kan ek nie, hoekom is daai punt uitgesluit? Want die asymptoot
is nie ook gelyk oor asymptoot, want onthou, g in die punt x kan nooit gelyk wees daar. G in die punt x of grafiek e g, hoe sê ek dit? Graf van g raak nooit y as nie. Dit wil sê waar x gelyk is aan 0. Ek het dit nou maar so baie uitgeskryf, maar dit gaan nie daaroor, dit gaan oor die asymptoot wat daar lê. So hy kan nie aan hom raak nie, maar dis nie die enigste plek nie. Kom ons gaan terug na ons skets toe. Waar lê die pinke nog bo die gele? Nou hierdie stukkie lê die pinke onder die gele, want daarso. Maar wat gebeur daarby waar x1 is? Daar gaan die pinke weer kruis en daar gaan hy weer op. So met ander woorde, of dan die antwoord waar x groter of gelyk is aan 1. En nou kan jy sê groter of gelyk aan, want as jy daarna jou skets kyk, kyk daarso. As jy daarna jou skets kyk, daar by 1 3 wat hy mos nou daar afkom, dat hy hom vir jou 1 gee daar. Sodra jy dit doen, dan sien jy, daar's nie 'n asymptoot nie. Die asymptoot lê hierso. So hy's glad nie 'n asymptoot wat daai waarde beïnvloed nie. So jy kan net sê groter, want hulle sê ons groter of gelyk aan 0, groter of gelyk aan hom, daar is hy gelyk aan hom en dan enige waarde is groter as hy, gaan hy groter wees. So die antwoord is dan dit of dit. Is daar enige vrae oor hierdie sommetjies? Is julle rustig?